Gelukkige Vadersdag vir al die papas en die vaderfigure. Jy mens hoef nie 'n biologiese pa te wees om 'n vaderfiguur te wees nie. Jy kan op meer as een vlak van die samelewing kan jy 'n vaderfiguur vir baie mense wees, soos om by jou werk of in jou familie of net om partykeer 'n ou boet te wees of om 'n iemand se groter neefie te wees of om 'n oom te wees of om net en partykeer is daar mense wat na ons toe opkyk wat ons nie eens besef hulle kyk op na ons nie. As iemand partykeer is 'n mens verbaas, né, as jy met mense begin chat en mense sê vir jou maar ek kyk eintlik op na jou en dit is soos 'n wow, regtig? Ek het nie gedink ek is 'n voorbeeld vir jou nie. 'N Mens besef maar net op so 'n dag soos vandag, dat om 'n vader te wees, is meer as om 'n biologiese pa te wees. So van my kant, dan wil ek vir al die manne, net soos ek met die dames gedoen het op Moedersdag, vir julle sê, 'n gelukkige, baie gelukkige Vadersdag vir elkeen van julle. En as jy dalk nog nie 'n pa is nie, of jy was nog nooit 'n pa nie, of jy dink jy sal nooit 'n pa wees nie, onthou dat is meer as net om 'n biologiese pa te wees in die lewe. Jy is dalk 'n vaderfiguur vir 'n klein laaitjie wat hier rond hardloop en jy nou te som nie eers nie. Maar hy kyk op en hy dink, as ek eendag soos daai oom kan wees. Dink bietjie daaraan. So, gelukkige Vadersdag. Gewoonlik in die ou dae was dit nasionale kouse dag. En dasdag. Dis wanneer jy nuwe dasse gekry het. Nou dra niemand meer dasse nie, nou kry ons nie meer dasse nie. Ek hoop ons dra nog kouse. Soos jy volgend jou pakkie kouse gekry het, Marius, het jy ook 'n pakkie kouse gekry? Ek sien daar's 'n paar manne wat 'n pakkie kouse gekry het. Ons gaan nie mou nie, want dit is die ander kouse het ons nou al deurgeloop van binne af, want ons sit nie cream aan ons voete nie. So, nou kan ons daai ander met die gate voor in, wat die hakke so uitsteek, kan ons nou weggooi vir die volgende jaar. Wil dit vir die dames se idee dit idee gee daar by Edgars verkoop hulle nou 5 pak kouse. So dan kan jy kies watter 2 dae wil jy laat jou kouse kameelhaar tipe is wat jy nou kameelhaar kouse dra. Dit is om nie kouse te dra nie. Maar nou ja. Vadersdag is 'n wonderlike tyd ook om bietjie te reflect op God die Vader. En dit is vir my altyd 'n wonderlike dag om net soos op Moedersdag het ons bietjie gekyk na die ideale moeder en as jy dalk gemis het en jy's 'n mamma en jy wil graag bietjie weet wat se eienskappe is daar in 'n moeder of 'n moederlike figuur, dan kan jy na daai spesifieke preek ook gaan kyk op YouTube. Maar vandag wil ek so bietjie met jou chat oor die vader hartklop. 'N Vader hart hartklop. Kom ons dink bietjie aan wat is die hartklop van 'n pa? En ek sê, ons is almal vaderfigure. So, daar's 'n verskil om 'n vaderfiguur te wees en 'n dad bod te hê, né? OK. So, hierdie is nie 'n vaderfiguur nie, hulle noem dit 'n dad bod, né? OK. En dis OK ouens as ons so lyk. Like. Dit gaan, ek weet jou vrou gaan nie met my saamstem nie. Maar dis OK. Want daar's ander ouens wat almal mee vergelyk en ek het geweet ek gaan die girls se reaksie nou bietjie kry, maar as hy met tye kan lyk soos op die een foto en met ander tye soos op 'n ander foto, dan kan ek ook nou en dan bietjie van my six-pack vervang met 'n icebox. Dan kan ek ook bietjie my six-pack wegsteek in 'n icebox. En as Thor homself kan laat gaan, meen dan kan ek ook seker maar bietjie. Ek weet, my personal trainer sal glad nie met my saamstem nie. Maar, julle, was hom niks so lekker soos 'n ou broodjie nie. Was hom niks so lekker soos 'n ou stukkie koek en so ietsie. Ek weet nie hoekom kan broccoli nie soos brood proe nie. Maar nou ja, dis nou maar ons... So vir al die ouens met 'n vaderfiguur of sonder 'n vaderfiguur, onthou ons is meer as net 'n vaderfiguur. As jy regtig 'n man wil leer ken, dan moet jy hoor by hom wat laat jou hart klop, né?
Nou, ek weet van julle gaan nou saamstem met van my prentjies, en van julle gaan nou van my prentjies glad nie van hou nie. Elke goeie man wil 'n Ford ry. Elke goeie man wil 'n Ford bakkie ry. Die ouens by die Hilux is, hulle maak net asof hulle beter is as ons, wat 'n Ford ry. Maar diep in sy hart wil hy ook hê sy kar moet 'n Ford wees. Ek die hoor die nuwe Ford, jy kan nou kies watse kleur olie wil jy in jou kar hê. Dan as hy lek, dan pas dit by jou paving. So ek self ry 'n Ford. En ek wil net vir julle sê my Ford het nie olie lek nie. Dis 'n mite. Maar of jy nou hou van jag of visvang of diepsee duik of wat ook al. Ek dink ons almal stem saam oor een ding. Ons like braai kwaai. As jy Suid-Afrikaanse man se hartklop wil ken, kry hom net om 'n vuur, dan leer jy sy hartklop ken. Maar meer as dit, as ek jou as pappa wil leer ken, as ek jou as man wil leer ken, dan moet ek net vir jou hierdie een vraag vra. Wat laat jou hart klop? Wat is daai ding wat jou hart laat vinniger klop? Is dit, party ons is adrenaline junkies en ons hou van dinge moet gebeur en dit moet aksievol wees en ander ons wil net sit en werk aan sy dadbot. Maar wat laat jou hart klop? En die meeste van die mans, as jy hom vra, en jy is nou 'n biologiese pa, en jy vra vir hom, wat laat jou hart klop, gaan hy vir jou sê, my kids, my kinders. As jy enig iets my kinders doen. En as jy eendag 'n oupa word, dan verstaan jy iets anderster. Daar's 'n ekstra hartkamer wat groei. Vir daai klein goedjies. Maar met dit in gedagte, kom ons dink bietjie, wat laat die Vader se hart klop? En nou praat ek van God die Vader. En net soos ek en jy, klop sy hart ook vir sy kinders. Hy wil die beste vir jou hê. Hy wil hê jy moet die beste weergawe van jouself wees. Sy idee is dat jy naby aan sy hart, en hoor gou hierdie vergelyking. In die week, die hele week, en eintlik het kom al meer as 'n paar weke wat ek besig is in my mind om aan hierdie preek te werk. En uiteindelik hierdie ding wat aan my gedagte gedraai het was, hoe gaan ek die Vader se hart vir my leer ken? En die beste manier om die Vader se hart vir my as sy kind te leer ken, is om so naby as moontlik aan hom te lewe dat ek sy hart kan hoor klop. Hoe nader ek aan iemand is, hoe meer kan ek sy hart klop, nie net hoor nie, maar ervaar. Hoe meer ek met iemand kommunikeer, hoe meer ek met daai persoon in verhouding is en met daai persoon in interaksie is. En as kommunikasie, hoe meer gaan ek sy hart klop verstaan. So wat is God die Vader se hart klop vir my en jou? En as dit een manier om dit uit te vind, en dit is om so naby as moontlik aan God die Vader te leef, sodat ek sy hart klop kan ervaar in my lewe, net soos wat jy as 'n kind so naby as moontlik, as jy nog 'n aardse pa het, het jy so naby as moontlik aan daai man se hart klop bly. Want hy het net die beste intensies vir jou. Hy het absoluut net die beste intensies vir jou. Kom ons lees bietjie Deuteronomium 6 en ek gaan vir jou 'n stukkie uit Deuteronomium 6 uitlees en dan gaan ek een versie aanhaal in Micha en dan gaan ons 'n akroniem maak vir Vader. Ons gaan daaroor praat en julle sal sommer agterkom as ons begin aanbeweeg. Hoe ons gaan vorder. En nou Deuteronomium 6 vers 4 tot 14 sê: "Hoor Israel, die Here onsse God is 'n enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag." Dis as ons naby in sy hart klop kom. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, wat is hierdie woorde? Ek moet God die Vader lief hê met my hele hart,
met my hele siel en met al my krag moet ek insit in 'n verhouding met hom. Hy sê dit, hierdie woorde wat ek vandag vir jou beveel, moet in jou hart wees. Berg dit in jou hart. En jy moet dit met jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis is, as jy sit, as jy op pad is, as jy gaan lê, as jy opstaan. Ook moet jy dit as 'n teken bind aan jou hand en dit moet as in jou voorhangsband tussen jou oë wees. En jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou poorte skrywe. En as die Here jou God inbring in die land wat hy aan jou vaders Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het om jou te gee, groot en mooi stede wat jy nie gebou het nie en huise vol van allerhande goed wat jy nie gevul het nie. En uitgekapte reënbakke wat jy nie uitgekap het nie, wingerde en olyfbome wat jy nie geplant het nie. En eet en versadig word. Neem dan in ag dat jy die Here nie vergeet wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het nie. Jy moet die Here jou God vrees en hom dien. Jy moet sy naam, by sy naam moet jy soeer. Julle mag julle nie agter ander gode aanloop uit die gode van die volke wat rondom julle is nie. Kom ons moderniseer gou hierdie gedeelte. Die Here sê vir ons, as ons hom liefhet, as ons naby aan sy hart wil bly, as ons hom liefhet met ons hele hart en ons hele siel en al ons krag, hom liefhet en naby sy hart klop bly, sal hy vir ons voorsien, selfs goed waarvoor ons nie gewerk het nie. Sy hart klop sal so naby in ons hart klop wees, dat ons so binne sy wil kan leef, dat ons sy hart klop sal ervaar as my hart klop. Ek dink ons as aardse paas het absoluut net die beste in gedagte vir ons kinders. Ons is baie keer hard met ons kinders, ons raas met ons kinders. Want nie omdat ons vieslik of mislik probeer wees nie, maar omdat ek genuine omgee dat jy nie dieselfde foute maak as ek nie. Omdat ek genuine omgee dat jy nie afdwaal van die pad af wat ek weet wat beter is nie, wat jy in jou tienerjare dalk dink is nie die beste pad nie. Maar ek weet van beter, because I've been there, done that, got the t-shirt. Ek weet wat se gevare hierdie wêreld inhou. En nou kom die Vader na ons toe en hy sê vir ons, as jy die Here liefhet, as jy sy hartklop ervaar, as jy elke dag naby sy hart lewe, en jy hoor sy hartklop, jy leef sy hartklop in verhouding, sal hy voorsien. Jy sal selfs goeders hê wat jy nie eens voorgewerk het nie. Want hy sal vir jou voorsien. Ek praat nie van aardse goed nie. Ek praat van seëninge. Ja, dit kan aardse goed insluit. Maar seëninge van God, ver wat ons kan dink of imagine in ons koppe, is tot ons beskikking. Ek wil julle met gou-gou kyk na Kolossense 3 vers 20 en 21. Hy sê, kinders, en ons quote dit baie maklik vir ons kinders, né? As ons so 'n bietjie serieus vir ons kinders, dan like ons om hierheen te quote. Ons sê ons kinders, julle moet julle ouers aan alles gehoorsaam wees, want dit is die Here welbehaaglik. Kinders, julle gehoor. Maar hoor gou-gou hierdie oornis op die paas. Nou net daarna sê hy, vaders, julle moenie julle kinders terg nie, sodat hulle nie moedeloos word nie. Wat is hierdie terg? Is dit net nee, jy kan my nie vang nie, nee. Dis nie om jou kind te terg of om jou kind, hierdie is om 'n voorbeeld te wees vir jou kind, dat jy op so 'n manier loop, dat jy nie jou kind terg, deur jou wandel, dat jy hom van die pad afvat nie. Jy terg jou kind, deur jou kind nie, vir jou kind nie 'n voorbeeld te wees nie. Want as jou kind jou voorbeeld gaan volg, dan terg jy hom, dat hy kan verlore gaan, jy terg hom, dat hy achter die verkeerde voorbeeld kan aandoop, en by ons as paas kom baie keer, dan sal ons sê, moenie maak wat ek maak nie, maak wat ek sê. Dis die teenoorgestelde van wat hierdie tekst sê.
Hierdie tekst sê ek en jy as pa moet so loop, dat ons nie ons kinders terg nie, dat ons nie ons kinders versoek om die verkeerde pad te stap nie. Want waar ek loop, gaan my kind loop. Wat ek doen, gaan my kind doen. Wat ek sê, gaan my kind sê. My handel en my wandel gaan wees wat my kinders se handel en wandel gaan wees. En as ek het nie reg doen nie, terg ek my kind om die verkeerde pad te kies. So ja, dit is great dat ons kinders moet gehoorsaam wees, paas. Maar die Heer het ook op my hart gelê om vandag vir ons paas te sê, Papa, dit is maklik om die koning van jou huis te wees. Maar dit is 'n effort om die priester van jou huis te wees. Jy moet insit om die priester van jou huis te wees. En as jy 'n goeie priester is van jou huis, sal jou vrou en jou kinders jou eer, en dan sal jy ook die koning van jou huis wees. Maar ek kan nie net die koning wees, maar ek is bereid om die priester te wees nie. Ek is bereid om voor te stap, naby aan die hartklop van God nie. So kom ons vat die woord Vader vanoggend. V-A-D-E-R. En ons sê, ons kyk na 5 eienskappe van 'n pa. Wat God die Vader het, wat ek en jy as pa moet hê. Die eerste een is, hy voorsien. Ek gaan oor elkeen van hulle vandag praat. Die tweede een is, hy dien as 'n aansporing. Nommer 3, hy deernis in sy hart vir jou en my. As julle gekyk het, as julle bietjie vroeër was, onthou julle daai Father's Love Letter wat ons nou gekyk het as 'n intro. Ons gaan hom weer na die tyd speel as jy hom dalk gemis het. Die derde een is, 'n vader het die vermoë of moet die vermoë ontwikkel om 'n eenheid te bring in sy huis. En die laaste een is, die vader moet 'n rolmodel wees vir die res van sy huis. Nou, hierdie 5 eienskappe, eenvoudige goedes, kan ek baie maklik koppel aan God die Vader. Hy voorsien elke dag vir ons, na die rykdom van sy genade. Daar is nie een van ons wat kan sê dat ons iets bereik het al in ons lewe, of iewers gekom het, dat God dit nie vir ons voorsien het nie. Jy kan vir my sê, Marius, maar ek het hard gewerk van waar ek wil wees. Dan vraag ek vir jou maar, waar die privileges vandaan gekom? As jy vir my sê, ja, maar ek het geswat, ek het 7 grade, dan sê ek vir jou maar, waar kom jou wysheid, waar kom jou insig vandaan? Waar kom jou vermoë om te studeer vandaan? Jy kan vir my sê, Marius, jy verstaan nie, want ek moet kyk hoe lyk my hande vol eelte gewerk vir my gesin. Vir jou sê, maar waar kom daai vermoë vandaan? Wie het vir jou voorsien dat jy kan kom waar jy is? God voorsien vir jou, of jy wil weet of nie. Na die rykdom van sy genade aan liggaam, siel en gees. God die Vader is my beste aansporing. As ek net my oë op hom kan hou, is hy my aansporing elke dag. Maar ek wil nie nou my preek vooruit hardloop nie. God die Vader het deernis vir ons. Anders as jy dit dalk dink. Deernis, empatie. God wil hê dat ons elkeen ook in eenheid moet leef en dat hy is ons rolmodel in alle opsigte. Maar kom ons gaan soos vinnig gou deur hierdie 5 puntjies hardloop. En die eerste een is dat God voorsien. Hy sê vir ons, kyk na die mossies, kyk na die voeltjies van die veld, kyk na die gras wat vandag hier is en môre is dit verbrand. Kyk na die voeltjies. Hulle maak nie by mekaar nie. Hulle sit nie in skure en goeders by mekaar nie. Maar as elke dag vir hulle iets om te eet, hoeveel te meer nie vir jou as die kroon van my skepping nie. Hoeveel te meer sal ek nie vir jou ook sorg nie. Hoeveel te meer sal ek nie vir jou ook voorsien nie. En jy sit ook vandag hier, en dames, julle kan ook maar luister, jy sit ook vandag hier so, en jy het ook een of ander behoefte in jou hart. Dat is een of ander iets wat jou bekommer, dat is een of ander iets wat jy vanoggend het, wat jy sê, Here, ek weet nie hoe om dit te hanteer nie. Here, ek weet nie hoe gaan jy voorsien in hierdie omstandighede nie. Here, ek weet nie hoe gaan ek deur die volgende week kom nie. Hierdie gaan 'n moeilike week wees, want jy weet, jy anticipate iets, of jy anticipate vir die volgende paar maande, kan daar iets verkeerd gaan. Of jy anticipate dat daar iets is wat buite jou beheer is. Ek wil jy moet vandag, vanoggend moet ons kom inplak, as ek het so mag stel, by God die Vader se voorsiening. En vir hom sê, Here, ek gee oor. As u vir die voeltjies en vir die gras en vir die blommetjies en vir u natuur so kan sorg, dat daar dou is,
dat daar saaitjies is om te eet vir die kleinste wurmpie in die ekosisteem. Vir daai goedjies wat ons nie eers sien nie, vir daai goedjies wat ons voor gril, wat onder die grond rondkruip. Selfs vir hulle voorsien hy hoeveel te meer nie vir my nie. Dis vir my maklik om God die Vader te koppel aan voorsiening, want hy voorsien. Die hele Ou Testament is vir my vol van plekke waar hy voorsien vir sy volk, ten spyte van wie sy volk is. Jy sien, baie keer as ons dink aan God se voorsiening, dan dink ons dis voorwaardelike voorsiening. En ek wil vir jou vandag sê, jy kan inplak vir oggend by God se onvoorwaardelike voorsiening. Hy het nog nooit in die verlede vir sy volk gesê, ek gaan nie vir julle voorsien nie. Hy het selfs dat in tye van nood, in tye waar daar hongersnood was, het hy vir, byvoorbeeld vir Josef lang voor die tyd uitgehaal. Vir Josef in 'n put laat land, vir Josef in die tronk laat land, vir Josef laat hande arbeid doen, sodat Josef in Egipte land homself kan opwerk, sodat Josef kan sorg dat sy broers alright gaan wees, dat sy pa kan alright wees, sodat Juda kan lewe, sodat Juda nie dood gaan van die honger nie, sodat Juda se nageslag Jesus Christus kan voortbring. En daar sit arme Josef in 'n put. Daar sit arme Josef voor tannie Potifar en skrop die vloere. Daar sit Josef in die tronk vir hoe lank? Alles omdat God voorsien. Nie omdat God kwaad is nie. Omdat God 'n plan het bo wat ek kan dink. Wat ek kan imagine, wat ek kan raak sien, want ek kyk vas in nou. En terwyl ek hier is, en ek kyk in my driedimensionele wêreldjie vas in nou, sal ek nooit God se plan vir my verstaan nie. Ek kan dink ek verstaan, maar God voorsien. Hy sê vir ons nou, pas op, pas dan nou op, dat jy nou gesed, met ander woorde naby wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Koop die tyd uit, gebruik jou tyd om naby my te wees, sodat jy my voorsiening kan raak sien. Koop die tyd uit om naby my te leef, sodat ek, dat jy kan sien wat my plan is. Om nougeset te wandel, beteken om so naby as moontlik in die smal pad te bly, die nou pad te bly, dit wat God vir my van my verwag. Want die Here weet, wat is die teenoorgestelde? Om op die breë pad te loop, wat die wêreld wil hê ons moet loop, wat die vyand wil hê ons moet loop. Alles is maar so okay. Alles nou so daar is reg. Everything goes. En waag dit om op te staan teen dit wat nie goed is nie. En vir mense te sê, dis nie reg nie. Dan sê hulle vir jou, jy's narrow-minded. Ek's eerder narrow-minded en in God se wil, as broad-minded, buite God se wil. Sonde is sonde en sonde sal sonde bly. Ons kan dit daaroor redeneer, ons kan dit vir 'n ander naampies gee. Soveel soos ons wil. Maar as ek werklik die Vader se hartklop wil verstaan vir my lewe, moet ek so naby as moontlik aan die hartklop van die Vader leef, dat ek sy hart kan voel in my hart. Dat my hart sal klop soos sy hartklop. A pa dien as aansporing. Hy is jou beste cheerleader, of jy dit wil weet of nie. Hy staan agter jou. Hy ondersteun jou. Ek kon onthou toe ek groot geword het. Ek was nooit 'n verskriklike goeie rugbyspeler op skool nie. Ek was baie klein geweest. Ek was omtrent so groot in matriek. Letterlik. Ek het eers na in my weermag eers begin groei. Toe ek in die weermag was, het ek begin groei. Ek was 17 toe ek weermag toe. Maar dis 'n lang storie. My ma het my as toe ek 5 jaar oud te skool toe gejaag, want ek het hom mal gemaak. Met die gevolg is, ek was 17 jaar oud in matriek, ek was nog nie eens heeltemal 18 nie, toe is ek al besig met 'n leierskursus in die weermag, om instrukteur te word. Maar ek onthou, een ding, al het ek vir die onder 15 B-span gespeel, of die derde span gespeel op skool,
Ek onthou een ou, wat nie na al my games kon kyk nie, want hy was besig, hy het gewerk, maar ek onthou hy een ou. Ek het geweet as hy geraai het, by een van my games. Terwyl hierdie kort mannetjie, ek moes my skramskakel speel, want ek kon nie in die ander posisie speel, tot ek uit matriek uit is, toe speel ek flank later, toe begin ek ordentlik te speel. Ek onthou daai een ou, wat altyd langs die pad, langs die veld gestaan het, en dan tjommel ek, en ek fokus nie, en ek maak wat ek wil, dan hoor ek daai bekende stem, wat skree, Marius, die bal Marius, die bal, los die ander ouens uit, speel die bal my kind, dan weet ek Chris van Jaars wat staan langs die bal, en as ek die bal het, dan skryf my, voluit, reguit, reguit, voluit, ek sal dit nooit vergeet nie, hy was my grootste ondersteuner, maar ek het nie nodig gehad om eerste span te speel, dat hy my ondersteuner was nie. Hy het nie gewacht tot ek later eerste span gespeel het, voor hy my begin ondersteun het nie. Hy het my geondersteun toe vir die derde span gespeel het, vir die B-span en soms vir die C-span gespeel het. As my pa kon, was hy daar. En dit was die bekende woorde, my kind hardloop voluit, hardloop reguit. Net so is God die Vader, my grootste cheerleader. Hy staan agter jou en hy sê vir jou, my kind, voluit, reguit, moenie afdraai nie, moenie fokus verloor nie, pas op, moenie dat die wêreld jou beïnvloed nie, hardloop reguit, ek gee vir die bal, ek gee wat jy nodig het, hardloop reguit. Hy is jou grootste aansporing, skies vir die sportmetafore, maar glo in ander goeders is dit ook, seker in skaak is dit ook, maak jy regte skuif my kind, skuif om, pas op, my queen gaan jou vat van die hoek af, ek weet nie, ek het nooit skaak gespeel nie, oor hierdie belofte, hy sê, as ek nou gesed wandel, as ek in sy wees, as ek sy hartklop ervaar, as ek nabe in sy hart lewe, hoor wat sê, hy sê, die son sal bedags jou lig nie meer wees nie, en as glans sal die maan jou geen skynsel gee nie, maar die Here sal vir jou wees, 'n ewige lig, en jou God sal jou sieraad wees, wat is 'n sieraad? 'N edelgesteente, God sal jou edelgesteente wees. God sal dit wees wat jou waarde is. Moenie staat maak op die son nie. Moenie staat maak op die maan nie. Moenie staat maak op ander mense nie. Ander mense se opinies en ander mense se dit of dit nie. Die Here sal jou lig wees. Jou son sal nie meer ondergaan nie. Jou maan nie kleiner word nie. Want die Here sal vir jou wees 'n ewige lig. En in die dae van jou treurigheid is verby. Want ek is nou naby hom. Hy is 'n aansporing. Jou dag sal nie eindig nie. Want hy is jou lig. Hy het nie load shedding nie. As ek naby in sy hart leef, en ek ervaar sy hartklop, is daar nie load shedding nie. Hy gee nie meer om vir 'n ander ou nie, en minder vir my nie. Hy is lief vir elkeen van ons. Hy wil in elkeen van ons die beste hê. Ek hou nie van die winter nie. Weet jy wat is die lekkerste gedeelte van die winter? Wanneer hy verby is. Dis die lekkerste gedeelte. Ek kan nou Dinsdag begin te draai, ne? Weet julle dit? Die 21ste dan word die dae weer langer. Meer sonskyn. 1 September maak die munisipale swembad ons oop. Dan moet ons duik, pappa. Die ou daar het so gewerk. En 1 September as hy swembad ons oop maak, die munisipale swembad oop maak, of daar waar ek groot geword het, die mynse swembad oop maak, pappa, dan duik jy. Jy breek die ys, maar jy duik. Dis die eerste ons gaan swem. Want die Here wil nie hê jy moet in die winter bly van jou lewe nie. Hy wil die beste gedeelte van jou winter, wat jy kan beleef in jou geestelike lewe, is die einde daarvan. Want hy is jou son, hy is jou lig, hy is jou hitte.
As jy dink God het nie deernis vir jou nie, maak jy 'n groot fout. As jy groot geword het, God gaan jou straf. Die Here gaan jou uitsorteer. Die Here gaan jou straf. Die Here gaan vir jou, my kind of my, wat ook al, as jy so groot gemaak. Ek het 'n verwronge beeld gehad op 'n stadium van my lewe van God die Vader. Ek het gedink, dis 'n oom regtig waar, met groot respek, waar daar ver bo sit, hy het 'n groot troon en het 'n groot sweep in sy hand. En elke keer as ek 'n fout maak, wil hy my straf. Ek sê nie God is nie regverdig nie. Ek sê nie dat God haat sonde. Maar hy het deernis vir jou. Hy het empatie vir jou. Hy het simpatie vir jou. Hy verstaan jou. Maar hy wil nie hê dat ek en jy moet volhard in die verkeerde goed nie. En daarom het hy sy seun gegee. Daarom het sy seun na die aarde toe gekom. Uit deernis uit, uit liefde uit, het sy seun in my plek gesterf. Papas, wie van ons sal nie 'n bullet vat vir ons kinders nie? Ek kon onthou toe Sondae gebore is. Ek het nie geweet wat dit is om 'n pa te wees nie. Ek het nie geweet hoe voel dit om 'n pa te wees nie. Maar toe ek daai klein dingetjie sien, het ek 'n ongekende liefde vir daai kind gehad. Wat niemand kon wegvat nie. En ek was baie bekommerd geweest voor Ange gebore is. En ek het gesê, Here, hoe gaan ek vir nog 'n kind lief wees soos ek vir Sondae kan lief wees? Dis onmoontlik om vir nog 'n kind lief te wees. Al my liefde behoort aan Sondae. Toe word hy klein krulkop van ons gebore. En daar's nog 'n hartkamer by. Daar's nog liefde. Daar's nog oorvloedige liefde vir Sondae gewees, maar daar was oorvloedige liefde ewe skielik vir Sondae. En ek kon onthou die eerste keer dat ek haar vasgehou het, toe sê ek vir haar, "Pappa sal vir jou 'n bullet vat. Ek sal vir jou doodgaan. Waag het om hierdie kind seer te maak. Ek sal vir jou boks." Dink jy nie God voel so oor jou nie? Dink jy nie hy noem jou die kroon van sy skepping? Hy sê ek is lief vir jou. Ek is so lief vir jou. Maar weet jy, papas, aardse papas, ons, as ons regtig deernis het vir ons kinders, moet ons kinders leer wat is reg en verkeerd. Dan moet ons die voorbeeld wees wat voorstap. Want hulle kyk na my. Hulle kyk na my maniere. Hulle kyk na my optrede. Hulle kyk hoe hanteer ek konflik. Hulle kyk hoe hanteer ek moeilike situasies. Hulle kyk en hulle hoor wat uit my mond uitkom. En as daar negativiteit die hele tyd uitkom, gaan hulle negatief beïnvloed wees. Kom ons oorval ons kinders met deernis. Weet jy hoe weet ek God die Vader is lief vir ons? En hy deernis, al het jy misstappe al geneem in jou lewe, die verhaal van die verlore seun. Die doel van daai gelykenis is om die vaderhart, die hartklop van die vader in ons te illustreer. Daai kind van hom, wat in diepe sonde geval het, wat al sy geld uitverkwansel het, daai kind wat dit omgebring het, daar is nie 'n mooi woord om dit te sê nie, met slegte vroumense en slegte keuses, en uiteindelik geëindig het vir 'n Jood om by 'n varkbakke om varke op te pas, is die laagste wat 'n Joodse kind kon dwaal. En met daai varklyf, wat stink na vark, wat proe na vark, wat ruik na vark, staan daai kind daarop en hy sê, ek gaan teruggaan na my pa toe. Hoor wat sê die gelykenis, hy sê, en toe hy nog ver was, het sy pa hom innig jammer gevoel, en na hom toe gehardloop, en hom omhels, en vir hom gesê, "Skus man, ja, jy stink na vark, staan soen toe." Nee, hy het gesê, "Was hom, geef hom nuwe klere, gee ring vir sy vinger, gee skoene vir sy voete, slag die vetgemaakte kalf, want my kind was verloor en hy teruggekom."
Dis die vaderhart van God. Papas, ons kan nie genoeg doen vir ons kinders nie. En as daar moeilikheid is tussen pa en kind, waarvan jy weet, of jy is dalk self betrokke op hierdie stadium in 'n plek, wat pa en kind nie oor die weg kom nie. Of jy sit vandag hier en jy en jou pa, jou aardse pa, kom nie by mekaar uit nie, oor een of ander iets wat gebeur het. Of jy en jou kinders het vervreemd geraak, oor een of ander ding, daar's een of ander iets wat tussen jou en jou kinders staan, wil ek vandag vir jou vra, kom ons as pa's wees die voorbeeld, en ons vergewe, en ons gaan haal die kind van ons, en ons maak verhouding reg, met deernis. Soos die vader om ontferm, oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Tweede laaste punt, eenheid. God die Vader, sy grootste droom vir my en jou, is dat hy unity is. As jy gaan luister het na my preek die afgelope paar weke oor Pinkster, sê agterkom wat die groot rol is van unity, van eenheid, wat God wil hê, wat daar moet heers in sy kinders. Daar moet eenheid wees. En ons kan eenheid bring. Ons kan unity bring in ons gesinne. Ons kan unity bring in ons families. Ons kan unity bring en ons moet unity uitleef na ons families toe. Deur naby aan God te leef, kan ons eenheid equals vrede. Eenheid is om daai, ek wil amper sê die moeilikste ding wat 'n man kan doen, ooit in sy lewe. En ek sukkel daarmee, ek praat nie met jou, uit die oogpunt uit vanaf, been there, done that, got the t-shirt, ek het dit al bereik nie, ek sê vandag vir julle, ek sukkel met dit. Selfbeheersing. Die vrug van die gees, die laaste vrug van die gees, van die negevoudige vrug van die gees, die laaste ene wat inskop, is juist hy. Hoe kan ek as pa, totaal en al, selfbeheersing toepas, in alle omstandighede, om fyn ingestel te wees, in eenheid, met God die Vader se hartklop, dat ek eenheid kan bring, in my gesin, in my familie, by my werk, waar ook al. Hoe kan ek eenheid bring? Efesiërs 4 vers 1 tot 3 sê vir ons, hy sê vir ons, ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, dis Paulus wat hy praat, hoor hierso, wandel waardig die roeping waarmee jy geroep is, jy is geroep om 'n pa te wees, jy is geroep om 'n voorbeeld te wees, jy is geroep, hoor vir my mooi, jy is geroep om die priester van jou huis te wees, nie net die koning nie, die priester, hoe gaan ek het reg kry? Sê met alle nederigheid en sagmoedigheid, met langmoedigheid, alles vrugte van die gees, terwyl julle mekaar in liefde verdra, en ernstig strewe, om die eenheid van die gees te bewaar, deur die band van vrede. Papas, dit lê op ons. Dit lê op ons. Maak ons foute? Of kost maak ons foute? Ons maak baie foute. Maar kom ons strewe, kyk wat het hy gesê, ernstig te strewe na die eenheid van die gees. Want as ek die eenheid van die gees in my het, sal ek eenheid en vrede bring in my huis. Is moeilik, is a tall order. Is a very tall order. Ek wil so type pa wees, dat sy dade is majesteit en heerlikheid. En sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid in my. Hy het vir sy wonders 'n gedagtenis gestig. Die Here is genadig en barmhartig. Aan die wat hom vrees, het hy spys gegee. Hy dink vir ewig aan sy verbond. Mag ek so naby aan die Here leef, dat dit waar is van my as pa. Presies wat hierso staan. Dis 'n tol order julle. Ek sluit af. Die laaste dingetjie is, ons is ons familie en ons gesin, se rolmodel, net soos wat God die Vader die rolmodel is,
van 'n vaderhart. As ek praat van 'n rolmodel, beteken nou nie as jy jou voete agter jou kop inhak, dan kan jy rol nie. Dis ook 'n rolmodel, maar dis nie wat ek bedoel nie. Sekerlik een van die mooiste prentjies wat ek raak geloop het oor paaskap, is juist hierdie prentjie wat daar bo is. Hoe die pa in die kind inbou en homself gee, sodat sy kinders volmaak kan wees. Hoeveel te meer, dink julle, nie bou God die Vader in my en in jou in nie. Hy gee homself, hy gee sy seun, hy gee sy gees, hy gee sy gawes, hy gee sy talente, hy gee alles wat hy kan vir ons om suksesvol te wees. As ons kyk na hom, is hy die perfekte rolmodel, want so lief het God die wêreld gehad wat elkeen van ons insluit, dat hy sy seun gegee het. Sodat ek nie verlore gaan nie. Sodat ek die ewige lewe kan hê. Dis mos 'n rolmodel wat ons wil volg. Imagine it. My kinders kan dit vir my sê. Imagine my kinders kan sê ek wil soos my pa wees. Is dit moontlik? Is dit moontlik dat my kinders kan sê ek wil eendag soos my pa wees? Is nie altyd moontlik nie, nie in my geval nie. Dis nie altyd moontlik nie. Ek is nie die perfekte rolmodel nie. Maar ek wens en ek streef daarna. Ek wil dit my life goal maak om eendag dit te kan hoor. Is die aansporing. Terwyl ons dan hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons van alle besoedeling van die vlees en die gees reinig. En laat ons die heiligmaking in die vrees van God volbring. Dis God se standaard vir ons as paas. Heiligmaking. Om heilig te lewe. Nou kan jy vir my sê, Marius, wow. Heilig is 'n tolorder. Dit is. Maar weet jy wat? Heiligheid beteken een kant gesit vir 'n spesifieke doel. Papa, God het jou een kant gesit om die papa te wees van jou gesin. Hy het jou een kant gesit, hy het jou gekies. Hy vertrou jou om sy kinders groot te maak. Hy vertrou jou om na jou gesin te kyk. Hy vertrou jou met sy kosbare parels. En wat ons moet doen is, ons moet heilig leef. Heilig beteken ek is een kant gesit tot diens. Wat is my rol? God het my kids vir my gegee. My twee meisiekinders en my twee seuns. God het met vertrou met twee kleinkinders al. Maar daar is 'n spesifieke rol wat ek moet speel in hulle lewens. En my gebed is net, Here, help my om dit reg te kry. Help my om daai spesifieke rol te speel. En om hierdie rede dat God my toe vertrou het, om nie net die koning van my huis te wees nie, maar eerste die priester van my huis te wees. Sê Efesiërs 3 vir ons, om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus. Dis net in sy krag wat ek dit kan regkry. Van wie ek elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang. Dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens,
sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Julle wat in die liefde gewortel en gegrond is en julle in staat kan wees om saam met al die ander heiliges ten volle te kan begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref sodat jy vervul kan word tot alle volheid van God. Mag ons 'n paas wees? Mag ek en jy op 'n punt kom dat ons die volle liefde en deernis en omgee van God die Vader kan besef en so naby daaraan lewe dat ek dit kan uitstraal na die volgende mense toe, na die volgende geslag toe. As ek net daar kan kom, dan gaan ek in die Vaderhart van God leef. Laaste gedagte. Papas, wat is die beeld wat ons uitdra? Dra ons die beeld uit van die Vaderhart se hartklop van God na ons gesinne toe. Vergewe ons, soos ons moet vergewe. Wat se tipe voorbeeld is ons? As my kinders my moet volg, waar gaan hulle eindig? As my kinders net my het as hulle voorbeeld, waarheen gaan hulle gaan? Wat gaan hulle doen? Hoe gaan hulle optree? Leer ek my kinders van vergifnis? Leer ek my kinders van heiligheid? Leer ek my kinders van wat het is om God te volg? Of hoor my kinders, moenie maak soos ek maak nie, maak soos ek sê. As my kinders in hulle lewenstasie moet inpak, dit wat ek in hulle inbou, waarvan gaan hulle tassie vol wees? God die Vader is die rolmodel. Ek skiet te kort. Ek is die eerste ou wat dit vandag sê. Ek skiet te kort. Ek staan nie vandag hier omdat ek dink ek is die perfekte pa nie. I'm not. Maar ek wil jou uitdaag, papa. Kom ons vertrou hom vir sy leiding. Kom ons koop die tyd uit wat ons het met ons kinders. Kom ons lei ons kinders in die waarheid. Ek sal wat gee om nog een keer vir my pa te sê, ek is vir hom lief. Net een keer. Moenie laat ons eendag op 'n punt kom dat ons kinders nie gesien het in ons wat God se hartklop vir my moes gewees het nie. Mag elkeen van ons sy hartklop ervaar. My gebed is, Here, laat U hartklop my hartklop wees. Mag ek so naby aan U wees, dat ek elke dag hoor, toetoef, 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 soos God die Vader.